dus wat verdwaal ik weer. Ja, zei. Die verdwaal, nee, dat was een beetje eentje. Oké, er is weer een van een random grondbike. Waar gaan die pad? Die waterfouten. The devastation. Oh my goodness. De zaagmiddag was duidelijk al hier geweest. Denk ik het pins en heels op mijn chommy. Man, here's a car for ons hier. Oh, hello. So nice. Look at it. Look at it. Wel iets hier die wiel begin spoil. Hy sal nie start met jou fluffy. Jou stand zijn. Check my bagasie vandag. Met my quadruple rookpype. Water is nog daar van nou. Fucking bly daar. Hey drukker. Mr. Panda. Dat was like een strand effect hoor. Dat was een swing ook. Nice. Besluitstijd voor ontbijt, so ons gaan Hazyview toe en dan gaan ons 'n classic old wimpy breakfast kry, jy weet. Dis net een van daai afrikaanse dinge wat mense moet doen, glo ek weet nie. Nie rarig om ontbyt mens nie. Ek gaan dalk wel hulle badkamer besoek. Hoop hulle het ja. Dan weer op 'n plek waar ek weer dalk kan irriteer. Ek wil nie deur om sy bike net af te sit nie. Ek weet nie wat die gearbox doen, miskien nog 'n fucking lok hy op of iets. Wel is hy speeltjies whack. Wimpy. Monkey. Vooral lekker ontbijt geweest. Ek sommer Louis' fiets bietjie gecustomiseer. Hy het 'n bietjie meer karakter gekry. Ek sal dit later wys. Afdraai. Gesluit. Ik heb dit ook vandaag, ja. Eerlijk waar sê ek is nog steeds baie suspicious oor map guys se kampplek. Hy sê my nie waar dit is nie. Yeah! Stay. Good boy.
So ek kry al redelijk warm is nou eers 11 uur. Ek dink dit moet amper tyd wees vir hydration. Ek dink ons moet ook 'n kroeg kry. Ek is lus vir 'n koue bier, ijskoue draft, like. Die glas moet amper ijs so koud moet hy wees, jy weet, daai. Yeah, hy moet net so bo vriespunt wees. Fluffy skuld ons 'n ronde, of 2. Want sy is die eerste een so ver en nou gewees wat geval het. Dis ver die enigste een. Maar die naweek is nog lank. Ons is nou tussen iemand so macadamia plasse. Mr. Ken, is jy ergens? Dink ons is op pad Hazyview toe. Dink so. Christopher Columbus daarvoor weet waar ons ry. Hazyview Adventure Backpackers. Ek het nogal gedink ons gaan nog hier bly. As ons doen, gaan dit heel chap wees. Ek wou los, ek in Hazyview gebly het, maar ons het nooit actually daar uitgekom. Ooh, toys. So many toys. I am too sexy for my shirt. En nou as jy laat jy voorstel om deurpad te wees. Hey, grondpad, jy was lekker. Alright, so daar ons campsite nou. Dis 'n kroeg, dis 2 kroeg. Zwembad. Golden Dragon Express. Definitely full heroin. Seker daarvan. Ek wys vir die mense dat Louis ook daarom 'n tent kan opslons nou en dan. Die meeste daar genoem by Ori? Dit tel nie, hierdie is die Ori nie. Nou, hier is nie Ori nie. Plus, wat? Ek het dit op kamera ons almal het gehelp met die tent, jou wanker. Jy het presies ingestap op baie dele wat die kamera afneem sodat jy Ek het presies getime wanneer hy het afneem in daai timelapse. Ek het ninja skills wat days, papi, ek sê vir jou. Jy en ander het daai gekoreograaf. Okay. Koreograaf. Dit was klaar toe wat die presenter sê, hey, hier's 'n fucking skildery. Ons gaan 'n keer jou graag. Ja, jy moet almal. Sit die flash screen op, kom, ek het klaar die res geduct tape. Daai is nie die fly screen nie. Val daai geel deel. Dis die anti-nat word screen. Ja, daai deel. Jy sit hy weer op sy gat en doen niks. Ek film nou. Ek het die 4-put gegrou. 10 jaar het dit aangedra. Wel, ek het gesê gaan 'n 4-put maak en ek het. As jy daai reg kry, gaan ek halfpad impressed wees. Waar die Belvedere 4 en die Belvedere 4 by mekaar kom. So dis nog 'n hele eentjie. Ja, dis Klippies. Fokus, bliksem. yes. Het jy man? Maar dis Sê vir jou vroue. Dit is massief. Maar dit lyk vir my asof hulle besig is om van die huise reg te maak. Op 'n stadium was. Of op 'n stadium was het. Ekskuus vir die rudely interrupted video, Natasha se foon. Dis baie makliker om die ding op te sit en dan nie. Dit is stoep letterlik reg rond. Hey, mis my 4-put. Tou was aan. Jy moet die deur daaroor sit, né? Waar is hy nou? My manier is baie makliker. Ja, Daarom is buite hoor. Ek sien. Dis my tent en jy het hom al meer opgeslaan, jy raak elke keer confused. Hierdie is fucking amazing. Au. Skeef. Ek sou weer lus moet. Okay, die ou wat ons laas traai vermoor het, hier is 'n video vanaf hier post fokkels. Die ou wat ons laas traai vermoor het by 'n grondpad. Ek het hom nie vermoor nie. Hulle kan net nie rigting volg nie. Dis al. Dis hy wat ons traai vermoor het. Dis hy wat sê hy kan 'n pad volg, maar hy kan nie. Hy het verkeerde afdraai gevat.
Uit ons draai vanmôre. Ha, dat is de foto van Louis op by die James. Fluffy is officieel bezig. Like blue balls, right? Ja, sy like blue balls. Is bezig om Louis se gat te skom. Ek moet dit met. Nice life. Aan het my gat nog heel dag skom. Nice pad. Ons is op daai ene weer. Die navigation skills vandag is fucking legit. Ek was baie my pad doodgeloop en dan loop ons op baie shitty pad wat op al die ore. Oh, it's fucking smooth. Ek weet dit ook so ek is white tongue over vir die kak. Hello. Just for info, ek het vir eens nie die bal verloor nie. Ek seker met Louis op die show was. Was jy van alles op motor? Ga jou eerste river crossing wees? Ga jou eerste river crossing wees? Ons Vrydag aand basis op. Kyk wat kry. Een van daai dele. Daarbo. Ja, ek weet ek het my baie nie. Is te flippend warm ook, hè. Is so warm, maar ek kry eens warm. Ek dink ek is besig om my babbelas uit te sweet op die oomblik. Hello, crackhead. Right, we are now going into the rural parts of Africa, mate. What do I have on my bag? Wee, stroom. Oké, Jelle. Dankie. Lekker geweest, veilig wees. Veilig ry. Dat weet jy al. Ek dink as jy vroeg so dat ek ooit van 'n bike trip af teruggekom het. Dan sê my Boemelaar. Wat is dit nou? 20 voor 12. Goed so, nou kan ek bietjie gaan lê en lui wees vir 'n rukkie. Maar definitief kos gaan soek ook, maar ek's fucking honger. Lekker, fucking hou man. Tyd om skoon te maak.